Belangrikheid van kinderdissipline en om jou ouers te eer. Doof van 'n kind in die weg wat hy moet gaan, en as hy oud is, sal hy daarvan nie afwyk nie. Spreuke 22 vers 6. Ouers, kyk, kinders is 'n erfdeel van die Here, en die vrug van die moederskoot is sy beloning. Psalm 127, 3. Hy wat sy rede spaar, haat sy seun, maar hy wat hom lief het, tuchtig hom betyds. Spreuke 13 vers 24. In die vrees van die Here is 'n sterk vertroue, en sy kinders sal 'n toevlug hê. Spreuke 14 vers 26. Tuchtig jou seun terwyl daar hoop is, en laat jou siel nie spaar vir sy geroep nie. Spreuke 19 vers 18. Dwaasheid is gebind in die hart van 'n kind, maar die rede van tuchtiging sal dit ver van hom af verdryf. Spreuke 22 vers 15. Weerhou die kind nie teregwysing nie, want as jy hom met die rede slaan, sal hy nie sterwe nie. Jy sal hom met die rede slaan en sy siel uit die hel lê. Spreuke 23 vers 13 tot 14. Die rede en teregwysing gee wysheid, maar 'n kind wat aan homself oorgelaat word, beskaam sy moeder. Spreuke 29 vers 15. Maak jou seun reg, en hy sal rus gee, ja, hy sal aan jou siel vreugde verskaf. Spreuke 29 vers 17. En al jou kinders sal deur die Here geleer word, en die vrede van die kinders sal groot wees. Jesaja 54 vers 13. Hy wat sy seun lief het, laat hom dikwels aan die roede voel, so dat hy uiteindelik oor hom bly kan wees. Hy wat sy seun tuchtig, sal in hom bly wees en oor hom juig onder sy bekendes. Hy wat sy seun leer, bedroef die vyand, en voor sy vriende sal hy oor hom bly wees. Al sterf sy vader, toch is hy asof hy nie dood is nie, want hy het een agtergelaat wat soos hy is. Terwyl hy gelewe het, het hy hom gesien en hom verheug, en toe hy gesterf het, was hy nie bedroef nie. Hy het 'n breker teen sy vyande agter hom gelaat, en een wat guns aan sy vriende sal bewys. Hy wat sy seun te veel maak, sal sy wonde verbind, en sy ingewande sal onrustig word by elke geroep. 'N perd wat nie gebreek word nie, word koppig, en 'n kind wat aan homself oorgelaat word, sal moedswillig wees. Bederf jou kind, en hy sal jou verskrik, speel met hom, en hy sal nou bedroef maak. Moenie saam met hom lag nie, dat jy nie droefheid by hom het en dat jy op die ou end op jou tande knirs nie. Gee hom geen vryheid in sy jeug nie, en knip oog nie vir sy dwaashede nie. Buig sy nek terwyl hy jonk is, en slaan hom aan die kante terwyl hy 'n kind is, sodat hy nie hardkoppig word en aan jou ongehoorsaam is en so droefheid in jou hart bring nie. Tuchtig jou seun en hou hom aan om te arbei, sodat sy skandelike optrede nie vir jou 'n aanstoot is nie. Prediker 30 vers 1 tot 13. Kinders, eer jou vader en jou moeder, dat jou daar verleng mag word in die land wat die Here jou God jou gee. Exodus 20 vers 12. My seun, verag die tuchtiging van die Here nie, en wees nie moeg vir sy teregwysing nie, want die Here tuig hom tereg, soos 'n vader die seun in wie hy welbehae het. Spreuke 3 vers 11 tot 12. Die spreuke van Salomo, 'n wyse seun verbly 'n vader, maar 'n dwaase seun is die swaarkry van sy moeder. Spreuke 10 vers 1. Luister na jou vader wat jou verwek het, en verag jou moeder nie as sy oud is nie.
Spreuke 23 vers 22. Kinders, gehoorsaam julle ouers in die Here, want dit is reg. Eer jou vader en jou moeder, want die eerste gebod met belofte is, dat dit met jou goed mag gaan en jy lang mag lewe op die aarde. Efesiërs 6 vers 1 tot 3. Eer jou vader met jou hele hart en vergeet nie die smarte van jou moeder nie. Onthou dat jy uit hulle gebore is en hoe kan jy hulle vergelde wat hulle aan jou gedoen het. Prediker 7 vers 27 tot 28. Luister na my, julle vader, ook kinders, en doen daarna, sodat julle veilig kan wees. Want die Here het die vader eer gegee oor die kinders en die mag van die moeder oor die seuns bevestig. Wees sy vader eer, doen versoening vir sy sondes, en hy wat sy moeder eer, is soos een wat skatte by mekaar maak. Wees sy vader eer, sal bly wees oor sy eie kinders, en as hy bid, sal hy verhoor word. Hy wat sy vader eer, sal lang lewe hê, en hy wat aan die Here gehoorsaam is, sal vir sy moeder 'n troos wees. Hy wat die Here vrees, sal sy vader eer en aan sy ouers diens doen, soos aan sy Here. Eer jou vader en jou moeder in woord en daad, sodat die seën van hulle oor jou kan kom. Want die seën van die vader bevestig die kinderwyse, maar die vloek van die moeder wortel fundamente uit. Roemie nie in die oneer van jou vader nie, want die oneer van jou vader is vir jou geen eer nie. Want die heerlikheid van 'n man is uit die eer van sy vader. En 'n moeder in oneer is 'n smaad vir die kinders. My seun, help jou vader in sy ouderdom, en bedroef hom nie so lank as hy lewe nie. En as sy verstand misluk, wees geduldig met hom, en vraag hom nie as jy in jou volle krag is nie. Want die bevryding van jou vader sal nie vergeet word nie, en in plaas van sonde sal dit bygevoeg word om jou op te bou. Op die dag van jou benoudheid sal daaraan gedink word, ook jou sonde sal wegsmelt soos die ys in die mooi warm weer. Hy wat sy vader verlaat, is soos 'n lasteraar, en hy wat sy moeder kwaad maak, is vervloek van God. Prediker 3 vers 1 tot 16. Soos ons kinders sal disiplineer, sal hulle nou huil, maar hulle sal dit geniet in die toekoms. As ons nie ons kinders sal disiplineer nie, sal hulle dit nou geniet. Maar hulle sal in die toekoms huil. Kinders is die toekoms van ons land. Maar as hulle sonder disipline oud sal word, wat sal die toekoms van ons land wees? Al die slegte gewoontes van 'n volwassene is die wat nie reggestel of gedisiplineer is toe hy net 'n kind was nie. Ons moet kinders grootmaak wat God vrees, lief het en gehoorsaam. Ek het 'n stuk lewende klei geneem en dit saggies dag vir dag gevorm. Ek het weer gekom toe jare verby was. Dit was 'n man na wie ek gekyk het. Hy het nog daardie vroeë indruk gedra, en ek kon hom nooit meer verander nie.